Wat kan jy vir ons vertel? Ja, so Sondag was dan nou die groot ja, die groot padrace, padfietsresies van die nasionale kampioenskap van die Namibiese Fietsry Federasie. So in die elite mans kategorie was Alex Miller het gekom, hy is mos nou oorsee gekontrakteer as 'n bergfietsryer en so. Hy was hier so om sy titel te kom verdedig of te probeer om sy titel vir die derde keer te wen. Hy was eintlik die groot gunsteling, kan mens sê. Van die ander uitdagers wat mense aan kan dink, ja, Martin Freyer en dan is daar Roger Suren. Hy is nou 18 jaar oud, so hy was tot laas jaar dan nou die onder 18 in die onder 18 klas gewees. So op die oomblik is hy dan nou onder 23 klas of in die onder 23 klas, hoewel hy nou nog net 18 jaar oud is. So hy het dan daai resies gewen. So hy is dan nou die Namibiese padfietsry kampioen. Op 19. Op 18. Hy is nou 18 jaar. Ja. So hy dan nou beide die onder 23 titel en dan nou die mans titel gewen. So mense het nou die gekyk nou 'n bietjie nou hoe die resies geëindig het. Dit was hy en Alex Miller was dan nou voor gewees aan die resies vir die laaste deel. Ek dink dit het so 'n bietjie gereën toe hulle begin het. Hulle het daar op die nuwe lughawepad meestal gery. En ja, so Alex wat sê Roger het verdien om te wen. So hy het nie op die einde like teruggehou of maar ja, Roger het definitief dan verdien om te wen. Hy is, ja, Roger, groot talent in die fietsrykringe. Hy het natuurlik laas jaar ook al reeds naam gemaak toe hy by die wêreldkampioenskap, die junior wêreldkampioenskap in die bergfietsry was. En daar 'n silwer medalje gewen het. Eerste keer wat Namibië ooit 'n medalje by daai wêreldkampioenskap wen. So ja, baie goeie prestasie en 'n deurbraak vir hom om dit te vermag. 'n Naam om te onthou. Ja, nee, verseker. En dan okay, as ons kyk na wat by die vroue gebeur het, Andri Greef wat dan die laaste, of sy het laas jaar dan ook gewen. Sy is dan die kampioen in die padfietsry, so Delsa Janse van Vuuren daar op die linkerkant. Sy is ook nog onder 23. Sy was dan tweede en Belinda van Ryn was dan derde. Daar is ons dan 'n foto van Andri Greef. Sy dan Vrydag het sy ook die padfietsry, ag, die individuele tydtoets gewen. So daar's twee nasionale titels wat op die spel is. So die tydtoets is dan nou mos nou maar net jy of almal spring 1-1 weg, so 'n minuut uitmekaar uit op dieselfde roete. En dit gaan oor jou tyd. So daar's nie 'n groep dinamika of plek bietjie waar jy nou kan wegkruip agter iemand nie. So dit is ook natuurlik 'n Olimpiese item en ook iets om ja, amper 'n item op sy eie mos natuurlik. Baie ernstig. Ja, so daar's dan natuurlik nou al die ander kategorieë. Daar was ja, Rosemary Tiel het byvoorbeeld gewen. Sy was die enigste inskrywing by die junior meisies, die onder 18 meisies. So sy het dan nou al twee daai titels gewen. En dan was daar Nathan Chase, hy het die tydtoets gewen op die Vrydag by die onder 18s. Die onder 18 seuns het nog hulle sterk groep ook. En dan Marco Thiel het Sondag die padrasies gewen in daai onder 18 groep. So dan is daar nou ook 'n groot groepfoto wat ons dan nou vandag in die koerant gebruik het met al die truiwenners. Ja, daai foto, ja, ek kan ons sommer op die skerm sit. Waar al die so dan nou al die nasionale kampioene wat dan nou in die, soos hulle sê, die UCI kategorie, so die elite, die onder 23 en die juniors dan ook titels gewen het in die padrasies en in die individuele tydtoets. Baie goed. Baie goed. Wel gedaan aan dies wat Namibië nou sal teenwoordig, want hulle is mos nou in die So van die mense wat nou afwesig was die naweek, soos Driekus Kutse wat nou geval het daar in Rwanda laas week. Alex Muller wat tweede gekom het, Vera Loser wat ook in Suid-Afrika deelgeneem het die naweek. So 'n bietjie van 'n jonger generasie wat nou wat nou opkom. Opkom en dit lyk eintlik goed, goeie vooruitsigte vir die Mooi, fietsry. Mooi, mooi.